Zo, het was vannacht. Hallo Jelle. Angelo, Etienne, hallo Etienne, Gerrit, Koos, Michiel. Dat is vijf mensen, mooi man. Nou ja, wie van jullie weet wat gaan in de markt aan? Kunnen ze jullie microfoon aanzetten? Kom, kunnen ze jullie microfoon aanzetten? Dus, daar kan je nacht praten. Niet lekker. Kan jullie allemaal mee horen? Michiel, kan jullie mee horen? Doe mij het eens kreeg, alsjeblieft. Ja, ons kan. Jij ziet, hij heeft een klank, daar man. Hij gaat het, voice wat werk, ja. Dat is zo goed. Michiel zei nee. Michiel, hoe kan jij zeggen nee? En gaat het door? Nee. Wat is verkeerd? Oké, okay, ek gaan aanvaar dat jy my kan hoor. As jy nie my kan hoor nie, gooi my met klippe. Okay. Mense, ons kyk na die JSE All Share. Kom ons gaan, sien toe. Daar is hy. Nou, ons het mooi hoogtepunt gehad hierso, wanneer ons het die derde van die derde. Nee, ons is op daggrafieke. Okay. Ons het mooi de halve tendens gehad, het was een mooi breakout die gaat. Wanneer was het? De eerste. Het was, wanneer was de eerste? Het was maandag. Nee, niet maandag, definitief niet maandag. Het is laatste week. Oké, okay, maak niet zak nie. Ja, dit was, het is vrij lang terug hoor. Anyway. Hier was aan de 60 geweest en dit was aan vandaag geweest. Was het hier mooi breakout gehad. En toen is het vandaag hier die kablaps gehad. Nou maar als jullie kijken naar mijn lijn, als je daar lijn gaat, die hoogste punt, die punt, die prijs is mooi en die prijs. Dus daar die twee punten, basis hier die twee punten. Nee. Toen is het uitgegaan. Dus het is omgevat, is het trend, hier die laagpunt, hier die laagpunt. Dit is het trend om verder op te gaan. Dus hij vandaag hier opgemaakt. Dus hij hier opgemaakt, kon hij ze verder op gaan. Nee, kom eens maak zo. Kom eens. Maak het een blauw lijn. Zo zit er weer zo. Zo hier opgegaan het. Nee, het was daar opgegaan het. Dat ik naar die trendlijn verloor het. Het was daar opgegaan het. En hij heet niet. Oké. Hij heeft het onder hem opgemaakt en hem getoetst van onderaf. Dit is het wonder van al die goeders. Nou net al drie goed kan, drie is daar drie. Hy gaan maak onder op, dan toets hem van onderaf. Die trendlijn, hierdie trendlijn wat ondersteuning sou gee as hy opgegaan het, van onderaf gee hy weerstand. Hy sê het hom gaan toets en ook wat interessant is, en daar die hoogtepunt gaan toets. Maar nie daar die hoogtepunt getoets het hy gister gehad. Ok, so, dit is baie belangrik dat hy die type goed sal raak sien. Want dit sê vir wat die ding wil doen, as hy onder die lijn oopmaak, gaan hy daar vorige dag, dan waar die trendlijn is, maar boorgewilig soos daar, en hy toets van onderaf, dan gaan hy afkom. Nou, vandag as hy afgekom het, het is nou weer een lijn, kom ons wat hom van die af, ons gaan een basis, kom ons wat hom van die af, net om straks te lees. En daar, en ons sit hom daar. Ons het een sluitingsprys hier so, 8 punt in die sluitingsprys, nou hoore, as hy oopmaak, waar moet hy oopmaak? Om op te gaan, moet hy daar oopmaak. Hy gaan 10-10 in oopmaak waar hy gesluit het, so hy gaan hier oopmaak. Gaan hier oopmaak, gaan ons nog weer negatief hy daar terug naar die lijn toe. 61%, en waar, enigheids kan vandag in die mark gebeur, nee, enigheids kan in Amerika gebeur, of soos jou loosie omdraai, kan enigheids gebeur, as jy gaan kyk naar hierdie webblad, en dit is ons net die internet aan die gang kry, as jy nou die S&P 500 sal klaar op hierdie stadium, bykie in die rooi, nee, die ander was maar redelijk om ook in die rooi, so, as jy nou oorrol negatief toe moore,
Ek weet dat het van my grafieke geworden is, en my daar nie. Sê dit net terug. As hy nou oorrol moer en negatief toe, dan gaan hy definitief nie oopmaak. Die oopmaak gaan hy die hoogte in toets, en hier is een prijsvlak, hier is een prijsvlak daar. Kom, sê dit een lijntje daar. Een lijntje daar. Sien hier is een prijsvlak hier so. Nee, hierdie sluitingsprijs en hierdie openingsprijs. So morgen maak hy oop, gaan hy die vlak toets. Maar hy gaan 10 ten 1 gaan hy na toe kom. Gaan hy na hierdie vlak toe kom. Dit is wat die S&P ons al sê gaan maak. Nou, dit is opgemaak door baie aandele. Sien al die aandele moet die sel basis die sel het in den sê. Nee, vir die, jy is die al sê om dit te kan doen. So, kom ons gaan kyk na een paar aandele. Nou, jylle kan my jylle aandele sê of ek kan my aandele kyk. Michiel het jou al recht gehoed, kan jy my hoor? Wil jy nie verloor nie? Dit is nie goed nie. Michiel? Sê iets. Ah, kom hy met die klomp aandele, sê ja, hy is aan boord. Blue. Dit is nie blauw nie, nee, dit is blue. Michiel is nogal bezig met die aandele, want dit is baie goed. Nou, julle sal sien, ek het op my grafiek het ek het al natuurlijk alles verloor, omdat die rekenaar syf die goed as koekies. Die goed is as koekies gesyf. Julle weet wat 'n koekie is of nie. En ek het al my koekies verloor. So ek moes al my grafieke weg in my watchlist sit. En ek moes al die lijne weer inset. Ek het al die lijne ingesit en syf ek het as een file. En as file syf het as iets, dan onthou hy die, solank hy die koekie het, onthou hy die vlakke. Ok, nou as jy nou gaan kyk na my aandeel, en het ek nou iets, ek het die STX 40, Resources, Industrial, Financial, is in die zin, Property. Property is nogal baie property, want ek het lop van mokse goed, wat sy op die Golden Goose het. Ok, maar kom ons gaan kyk na my geelse aandele. Kyk na Blue, nou ek het nou geen niks op Blue op hierdie oomblik nie. Ons het niks op die screen nie, maar ons kom ons kyk na Blue, ons kyk na die daggrafiek. Kom ons kyk net miskien na die weekgrafiek. In die weekgrafiek sien ons iets wat belangrik is. Nee, sien julle dit? Kom ons dit kleiner maak. So baie in die jaar, jekka. My meis is te vullig. As ons na die weekgrafiek kyk, dan sien ons een bykie langer termijn, maar ons kan hier nou toe gaan, ons kan sê, ek gee my een channel, sit hier my onder op die laagtepunt hier so, dan strek die channel op hier so. Sien dit beautiful, prachtig, mooi, dat hierdie week mooi uit die channel, nie op die channel gebounce, nie, het op die channel mooi gebounce, so ek het nou hierdie punte geconnecteer, hierdie punte het ek bykie gemis, maar daar het hy op die channel gebounce. Dus jy kyk nou, as jy nou een lijn vat, met een lijnkie, met een lijnkie van boog, en nou die kleren verandering, of kan my later doen as jy wil, dan is ons daar nou een negatieve tendens. Ja, daar het ons een negatieve tendens van hier af, dat is nou een negatieve tendens wat hier is. Maar hy was basis hier so, nee, kijk, hy was daar. Het is baie moeilik om hy net trek, die programma wil het nie raar doen nie. Maar dit is belangrijk, jy kan nie sonder het werk. Het is hy daar. As jy nou die openingsprys kies, is hy daar, maar kos wat hy maar die hoogtepunt, dan is hy daar uitgebreek vermoorde, op die wekelikse grafiek. En ons wil nou basis by hierdie lijn voorbij kom, maar ons het een mooi richting, ons is mooi onder die onderkant van die trend, ons het een mooi koopsein gegeen, ons is nou amper by 50, nou wat ek wil graag vir jou net wees, jy gaan nou horizontaal toe, jy gaan nie by 50, baie moeilik om precies recht te trek, 49 voet, en dit is daarby genoeg, sê ek plus, en sê ek kom as my template,
dan onthou hy hierdie lyn. Dan onthou hy hierdie 50 vlak. En hierdie 50 vlak is nou die maak of die breek vir negatief of positief, nee. Wanneer die bulle begin vat, dus moet natuurlijk die onderweg wat by die bere, maar nou moet hy basis eerst by die 50 voorbij kom voordat hy regtig positief is. En jy sal sien as jy lynkie daar trek, daar was data uit die trend uitgekom, nee. So daar is prachtig positief. En as jy hoor wat maak waar hy vandag gesluit het, dan gaan ons sit ons hierdie negatieve lyn onderdruk. Nou kom ons doen net, of jy moet nakie dit om die vlakke te kry, sit al die goedjes in. Wat ons haar hoogtepunt hier sal, as 100. Maar hierdie vlak, hierdie vorige laagtepunt hier sal, hier sal as hier, nee. So ek kan hoor dat daar oopmaak waar hy gesluit het, kyk uit die laai vlak getoets, nee, die vlak, hy onderste laai laagtepunt. En hierdie prijs, so daar is dit as waar hy is vandag. So as hy hoor oopmaak, kan hy hierdie laag, hierdie vlak toets, maar hy gaan definitief, hy kan nie uitbreek en kan hy die vlak toets. Die vlak is hierdie vlak. Sien jy, die Fibonacci vlak is hierdie laagtepunt hier so. So as hy môre oopmaak, kan hy daar oopmaak, hy kan die vlak weer toets, kan daar deur gaan en hy kan daar so toe gaan. Hy is prachtig mooi op oral. Nee, blue is mooi. Net interessant, as jy nou kyk na dit, dan is dit altyd maar belangrik om te wees van die 30ste maart, 2020 af, nee, dis een bykie meer as een jaar, tot waar hy nou is, is 200%. 200% in een jaar, denk nie, dit is te versmaai. Nee, as jy maar blue hier gehad het, dan was jy reg, maar mense, ons is bang om te koop, en ek wil net vir julle net ander grafiek kyk wat ek vandag ontleed het, wat ek nou gekyk het, is span. Nou, hierdie aandeel behoort baie goed te doen. Ek is die resultaat gaan kyk, al sy goed is reg, maar hy gaan nie op nie. Hy gaan af met geweldige groot volumes. Vandag alleen het hy 11 miljoen. Hier is nou die week grafiek, ons het nou die dag grafiek op. Ja, dag grafiek, gaan my lyn en nie meer so lekker werk. Maar hier is die week grafiek, daar is die week vir die week so ver het hy 11 miljoen aandele verhandel. Nou hy het mooi gebalans laas week op hierdie vlak, hierdie vlakke hier so. En hierdie vlakke hier so, die kaart het. Het hy mooi gebalans, dan maar nou een swaakje breng nie die somer nie. Die probleem is wat gebeur is, as hy uitbreek, dan koop hy al met groot geld, nee. Groot geld, dan loop hy op, dan denk hy, hy gaan terug aan soen toe, hy gaan nie terug aan soen toe nie. Hy is nog steeds in die moeilikheid, hy moet nog door hierdie lijn kom. En hy moet ondersteuning kry op die bewegende gemiddels, op die 100, op die 50 en op die 20. So, hy gaan nie net soms in toe gaan nie. Maar die probleem is, nou het ons hom nie gekoop nie, maar nou sien ons sy bereik het, dan wil ons hom hier begin koop. Dus wanneer ons hom hier begin koop, het hierdie ons hulle geld begin vat. Dan sit ons hom opgeskeep, dan gaan hy nog steeds onderste. Want hy hierdie negatieve tendenslijn wat ons hier het, hierdie lijn. Sê vir jou, hy sit hierdie vlak onder druk, voor hy nie boop hierdie lijn gekom het nie, voor hy nie boop hierdie, aan die alle kant, in die rechte kant van hierdie lijn gekom het nie, maak hy nog nie die licht oop. In elk geval, weet ek nie of mens moet wacht, tot hy by 50 kom, voor hy hem rechte gekoop, maar basis as hy op bewegende gemiddels hoek om optel, kan mens hy wel een kans begin vat. Maar hierdie is kansvatterij. En jou vingers brand. Hulle vat hom uit met die breakout en hulle loop met hom. En dan koop jy hom nie dadelijk en jy is bang. Jy sien al die negatiefs en wanneer jy hom wil begin koop, wanneer hulle hom aan jou verkoop, het hulle die geld in hulle sak had sit. Dit is baie gevaarlik. Sop, nou Kleeks is een ginstelling. Nou, dit is alweer eens op die weekgrafiek. Kom ons kyk maar net op die weekgrafiek. Het is net stabieler data uit. Ons doe daar even benakkie, wat hierdie vlak vat, en die meest onlangste, wacht, want hierdie, oké,
met ons. Het is een negatieve tendens. Het is heel tijd laar hoogtepunten gehad het. Maar die laatste in gebruik. En daar is hierdie een, dis nou laas week en hierdie week is ons nou is met hierdie week. Hy het al klaar getoets en een bykie teruggetrek. Maar argumentsonthalwe wil ons graag hy met bokant hierdie 23.6% vlak sluit. Nee, so met andere, hierdie week moet hy basis nog hier kan deurbreek. En dan volgende week hier kan oopmaak en hier so kan bounce. Ek het nou baie zet WC onder, wat nie raar RNG gaan nie, maar hy wil toch een prijsvlak vastmaak hier so. Hy wil toch sê, oké, my hier is een goeie vlak. So graag van die af opgaan. Hy is rechtig mooi opgeklim op die 50 bewegende gemiddeld. Daar is die 20, hy moet net op die 20 gooi en basis net die uitkom. Dan sal die boorte oorraad jou. So as jy nou teruggaan met jou densling en dan sal jy sien, elkeen van hulle het iets beteken. Elke van hulle het iets beteken. Daar was daar gewees, kijk, daar was een mooi vlak gewees. Kijk hier, daar die hoogtepunt, ek het mooi connecteer, hulle daar het uitgekom. Het hy boek aan oopgemaak. Toe val hy net in die bus uit. Het hy weer boek in die lijn oopgemaak. So ons wil graag hy volgende week met hy weer boek in die lijn oopmaak. Ons kan aangaan met hom. Want hierdie negatieve tendens sê, terwyl hy afkom, plaas alle vorige prijsvlakke, onder druk, en breek hulle negatief. Want dan net die reel is, om een vlak te breek, moet hy onder hom sluit, soos hierheen, onder hom sluit, onder hierdie 23.6% sluit, onder hom sluit, onder hom oopmaak, dan kan jy kan hom basis kort verkoop op enige vlak, hy gaan afgaan. Toet hy hier oopgemaak, toet hy nog steeds verder afgegaan, maar hy teruggetrek. En een hoogtepunt gemaakt. Nee, so as jy nie hier uitgeklim het, toe jy nie geld was hier, het jy die basis die vonds gebracht. En die volgende dag het jy verneek, want hy het boek in die lijn gesluit, hy het basis boek in die lijn oopgemaak, en het een goeie loopie gehad, wat hy val uit die bus het. So niks is wit en zwart. Hier en daar gooi jy vir jou so'n curvebol, net om jou te sê, maar hoor jy so, het is nie so makkelijk nie. En as jy nou hier een lijn vat, en ons vat hulle nie van hierdie punt af, trek hem hier op, dan sien ons, ons het toch een opwaartse tendens. Nee, baie min, hy was baie steiler gewees, hy is nou baie vlakker, maar oor die langtermijn gaan ons nog steeds in een opwaartse richting. Ja, die richting is nog steeds op, misschien so 25-30 grade toe. Hier so, nee, so die mark, die ander gaan nog steeds op. As jy kyk waar ons vandaan kom, dan is ons in een langtermijn opwaartse beweging. Ons is in een langtermijn opwaartse beweging. So, moet nie altyd te bekommerd raak oor wat nou gebeur. Kyk na die richting, solank jy net in die ander op die bokant gekoop het. As jy die ander die boek gekoop het, en jy begin prysvlakke breek, jy begin uit trends uitgaan, dan wil jy hom nie mee heen. Ok, soos jy nou hier so laagtepunt het, dit hoor laagtepunte, ons het nou die laagtepunt, hierdie laagtepunt, en hierdie sluitingsprys, die volgende dag te maak hy onder die lijn oop, onder my tendenslijn oop, hy toets hom van onderaf, maar hy kom af. Nee, so daar, maak sak waar hy hom gekoop het, hier moes jy hom verkoop het, op hierdie hoogtepunt moes jy hom verkoop. Het hy klaar vir jou gesê, hy gaan nie verder opgaan. Maar het jy nie dadelijk op hierdie hoogtepunt daar gesien. Die dag volgende dag toe jy afgekom het, het hy eers hierdie ding begin aftrek. Oor so moet nie een vrou sa met hindsight nie. Dit was nie daar gewees toe daar boe was. Hy het die oopgemaak, het een mooi hoogtepunt gehad, maar hy het teruggetrek. Mooi in die middel oopgemaak, maar jy het het later, jy kon een tendenslijn trek. Kon een tendenslijn trek en sy onder die tendenslijn oopmaak. Toet sy hem van onderaf, maar hy val uit die bus uit. Ok, so my nou nie gefluis raak nie. Al het jy hem daar gekoop, moes jy hem hier verkoop het. Of as jy hem gehou het, dan moet jy hem ergens op die onderkant, moet jy hem terugkoop. Dat jy kan jou gelykbreek nader breng. Dat jy kan vinniger uitklim. Andersens
is hy die moeilikheid, want hy moet eers weer daar voorby gaan vir die geld maak, en dit kan ook lang vat, dit kan ook nie hierdie jaar gebeur, want is hy die moeilikheid, hy het goeie geld wat vas is. Nou, ek hier is Medikliniek, nee, dit is ons Medikliniek. Ja, is al meer hospitals, ook dit is die Medikliniek. Maar nou, as jy na hierdie aandeel kyk, dan sien jy iets wat gebeur. Maar kom ons kyk voor as die vlakke kies kon sit die fibrillatie op, dan weet ons waar ons is. Wat hierdie vlak vat, hierdie boonste vlak vat, strek hem af. Ons gebruik hierdie onderste vlak. Ok, dan sien ons nou, het mooi boken die lijn opgemaak, het boken die toegesluit, het boek alleen opgemaak, en het een loopje gehad. Nee, die reel is nog steeds raag, het een loopje gehad, maar toe, val uit die bus uit. Val uit die bus uit. Okay, jy kon dit dan nie weet, jy het hom gekoop, en het saam met hom gegaan, maar nou sien jy ander ding. Ons het, jy kan hierdie vlak basis, en miskien verder trek, maar ons vat hom net van die af. Daar so. Ons het hierdie laagtepunt, ons het hierdie sluitingsprys. Waar het hy oopgemaak? Buiten dat hy onder die lijn oopgemaak het, het hy onder die tendenslijn oopgemaak. As hy onder die tendenslijn oopmaak, vir die week, omdat ons op weekgrafieke, het hy die tendenslijn van onder af getoets. In alle woorde, as ek hom hier gekoop gehad het, en hy het my gebegin my buit, kon ek hom hier verkoop, kon ek hom tenminste by die prysvlak verkoop, probeer verkoop. Nou 1,91 aandeel, miljoen aandeel wat daar verander het, nee, so ek kon hom probeer het om hom hier te verkoop. Die tendens, en hy sou nie weer aangegaan het. En tenzij hy breakout gedoen het, maar dis, jy sal kan gaan kyk in die verlede, doen dit in die verlede, en bevestig dit wat ek jou vertel, maar dit net nie glo nie. Nie sommer net glo nie. Ok, tot ons, van die af het ons toe nou ons het daar vlak gehad, ons van daar vlak daar, ons het een hoogtepunt, ons het laar hoogtepunte. Het hy opgemaak op hierdie prysvlak, so man waar hy wil dat ek terugkom op hierdie prysvlak, welke goeie prysvlak wat hy denk, is nie die Fibonacci vlak nie. Ons kyk ons hier, het basis maar hierdie vlak nie. Tot jy nou besluit het, maar nou die prachtige ding is, hy is nog nie die moeilike tyd nie, as hy moore hier oopmaak, maak hy boeken nie, laat boeken my tendens dit oop. Dan moet hy, dan is boord al raak te wees. Kan hy by die prysvlak ondersteuning kry. As hy oopmaak moore, maak hy saak waar hy oopmaak nie, kan hy by die prysvlak ondersteuning kry. Ok, dit is nie morgen nie, dit is volgende week. Dit is jammer. Hy kan nog hierdie week, kan hy nog teen die lijn druk. Uitgaan. Hy wees al uitgaan. Kom ons kyk, ons het iets kan sien op die daggrafiek. En daar het ons die daggrafiek, die vlakke bly die selle. Op die daggrafiek het ons nou vandag hier gesluit. As hy morgen hier oopmaak, behoort op die vlak te bellen. Die vlak sien, daar sien die vlak is een sterk vlak. Kijk al die punte wat hom raak. Kan hy hier so balance toets, en hy die vlak onder druk sit en opgaan. En hierdie lijn kan uit in die rechte plek. Daar was die basis daar wees, nee. Kijk, so as hy morgen hier oopmaak, kan hy die dinge se spreek, kan hy breakout maak. As hy breakout maak, dan maak hy die lig op. Kijk, daar is die ander deurpunte hier so nie. Maar hy is maar baie lang en baie suiwaar, so sien wat ek bedoel, as jy so maak, jy sit een blokje hier so. En hy hou maar van baie lang al af suiwaar in hierdie blokje, en het is in die twee Fibonacci vlakke, hy kom weer recht, of hy daar het deur gehardloop, maar net so gauw teruggekom, toe die hardloop weer voorbij, nou wil hy weer terugkom, hy wil weer maar weer in die blokje gaan, dat hy kan suiwaar gaan. So hy is hier rechtig, bezig om ergens heen te gaan nie,
Hy's definitief nie in 'n tendens of 'n trend nie. Hy's in 'n sye plat, heeltemal plat, horisontaal. So die kans dat hy gaan terug gaan soen toe, hy boord alles sodat hy boord terug gaan soen toe, maar dit gaan dalk nie die jare volgende jaar gebeur nie. Maar hy was daar gewees, hy kom is nie meer daar nie. Wat het verkeerd gegaan? Wat gaan aan? Op die oomblik is hy maar baie sywaarts, is baie plat, so hy gaan nie regtig uit nie. Afhangende waar hy hom gekoop het, as hy maar bo gekoop het, net hom vasgehou, dan is dit regtig baie sad. As ek kyk na PSG, na PSG, as ek paar laas ouens wat daar werk, ken hy Wally goed, ek het hom baie met Wally gedeel. PSG het hierdie Capitec uitgekom, dis wat hier gebeur het, Capitec Bank, nê, nee, het ontbondel Capitec Bank hier uitgekom, dis ook om hy so ver geval het. Op oomblik gaan daar niks aan. Daar is 'n bietjie van 'n trend, maar nie rarig nie. Dit lyk beter om op die dag of ek gaan 'n bietjie meer beweeg. Kom ons kyk ons fondse. Vandag die opsit, gebruik nou maar die huidige hoogtepunt hierso. Ons gebruik hierdie hoogtepunt hier. Kijk ons om af, moet ons al hierdie goed sien. Sien ons die selle wat ons nou gesien het op die ander aandeel. Nee. Ja, ek weet nie of ek regtig so ver is, ek denk nie so ver en ek is maar. Ek heb even mijn jelle. Ook zo, dan kan ik hem van jek. Laat mijn eyeline aftrek naar jullie vlakte. Maar die vlakte trek. Dat zien ons iets tussen die twee vlakke. Dat is maar baie sywaarts. Ek gaan uit en ek kom terug en is maar in hierdie kanaal. Ek gaan nie daar uit nie. En ek kyk waar is my. So daar wacht op en nie daar recht trek. Wacht op en nie so recht trek. Dan is my kassie ook nou nie meer lekker op diezelfde plek. Nou, ek het ek gebruik om die Fibonacci vlakke as my die rande vir my blok. Ja, sê, dit lyk beter. Ok, so hier is PSG. PSG is hier aardig in die tendens. Is hier aardig in die trend. En, dit is jammer. So, as jy kyk hier so na die lyne, kom strek 'n paar lyne. So daar, waar is die openingsprys gehad, nee? Ons het laar openingspryse gehad. Laat hy oopgemaak vandag. 1, 2, 3, laat hy oopgemaak op hierdie lyn. Nou die moeilikheid is, wat rarige probleem is, as jy so op die lijn oopmaak, daar ek het hy net kunnen sê op die lijn, maar hy net is die lijn begin trek, nee, so het hy op die lijn oopgemaak, kon daar net so opgegaan, het hy op die lijn oopgemaak, en hy het afgegaan, dan gaan hy op. Nou het in die basis uit die Fibonacci uitgebreek, so met andere, as hy nou môre daar oopmaak, kan hy op hierdie Fibonacci vlak ondersteuning kry, kan hy so toe gaan. En hulle dit, as hy daar oopmaak, kan hy op hierdie Fibonacci vlak op die bokant van hierdie boksie ondersteuning kry, kan hy sin toe gaan. Daar het hy bokant 50, mooi gedraai, mooi prys gemaak. So as jy daai lyn vat, sit hom daar. Dan moet hy môre, daar is vandag, daar is môre, as hy oopmaak, maak, is hierdie tendenslyn, wat 'n negatiewe tendenslyn is, wat ondersteuning bied as hy van boe afkom. Daar, kan hy daar, kan hy soen toe gaan. Kan hy uit die boksie uitkom, kan hy uit die tendens uitkom. En interessant genoeg, as jy nou dit doen, jy kyk nou bietjie verder om, wat die lyn hier van onderaf, en sien,
Lyk tog of hy wil begin 'n trend maak. Jy sal sien as jy die lyn terugvat, sal hulle baie vorige plekke wees wat hulle self geprobeer het. Maar hy het in 'n baie mooi uitgebreek vandag. So miskien gebeur iets môre met hierdie aandeel op PSG. Ons kyk na Nedbank. Kom ons doen net die Fibonacci, ons moet sien waar dit gaan aan. Ons gebruik nou maar hierdie vlakke. Hierdie vlak laag punt gebruik hier. Dan het ons al die vlakke mooi raak getrek. Kyk mooi, mooi kyk mooi is hierdie vlakke. Hierdie Fibonacci is regtig een wonderlijke ding, en is net hierdie hierdie presentatie deviation vanaf zero. Nee, wat in die natuur bestaan, die vorm van een sonneblom, saad en al die dinge. Jou oor, elke ding is hierdie selfe presentaties. Maar maak nie saak, die data nou vandag, soos die tendenslijn vat. Kijk, daar is ons data so langer termijn negatief. Korter termijn negatief. Daar is hy vandag. Daar is hy môre, as hy môre daar kan oopmaak. En dan na die onderkant toe gaan. Na die onderkant ook. Dus ek hier ook hierdie prijs vlak. En daar is hy oopmaak waar hy vandag gesluit het. Kruisin toe gaan. Ek kan amper die hoogtepunt toets, nee, ek moet het raak nou bietjie by die lijn uit. Maar as hy ook hoor, hy ook maak, kan hy definitief terug gaan sien toe. Want hierdie is as te ware ook een breakout, nee, as hy moore daar ook maak. Is dit ook een breakout, hy breek uit hierdie negatieve trend uit. En as jy hem van onderaf trek, sal jy ander ding sien. Sê dat hier die hoogtepunt wat hy vandag gehad het. Dit is een bykie mooi trek. Dit kan die laagtepunt mooi daar kan raak trek. Nee, nie die laagtepunt. Dit is die hoogtepunt wat hy dit sit vandag in die hoek. Maar dan maak hy hier op. Kan hy afkom hier naartoe. Kan hy sien toe gaan. Dit kan altyd bykie speling wees. Nee, ek kan hy maak daar op. Af hier naartoe. Gaan sien toe. Definitief, dis wat Nedbank te boer te doen, ons dis veronderstel, niks is hard en vast, goed kan Nedbank net wat hulle wil. Langere wat die, natuurlijk die negatief, die sentiment is van die beurs morgenoggend, as die Amerikaanse beurs verder negatief sluit vandaan. Hy is nou punt 08. Hy is al klaar bykie meer as hy was nou punt 05 gewees. Nee, maar as hy nou baie negatief sluit vandag, dan is die sentiment morgen negatief en as hy hier oopmaak en hy maak onder die lijn oop, kan hy net so op die lijn swivel en terug gaan onder toe. En die lijn, hy kan so op hom oopmaak, is dit baie moeilik. Hy kan twee dinge doen, hy kan op die plankerijn boon toe gaan en op die plankerijn onder toe gaan. Maar kom ons wees positief, hy boord, as hy opgaan boord, as hy om toe te gaan, as ons die lijn hier trek, by die vandagse openingsprys, kom ons voorstel, dis die tendens in wat hy moet loop, as hy daar oopmaak, en hy soom toe, maak hy daar oop, en hy soom toe, saam met hierdie trendlijn. Maar het rent en teken op jou verweks nie, kom het as jy sê uitkom. Dit is Nedbank. Ek hoop het help jou, Michiel, ek hoop het maak sin. Ek hoop rarig jy sien wat ek sien. Want, eindelijk is het baie, een baie logische manier om na aandele te kyk. Rarig, ek het al baie gekyk na mense wat aandele analyseer. En mense het hulle eie idees, hulle vertrouw op indikators. Indikators is goed, maar het moet dit wat jy sien, op die prijsbeweging, ondersteun. Dit moet nie vir jou al van daar tegen kruis, ons moet hom net koop nie.
Dat is dingen wat je moet raak zien. Nee, zoals je nou kijkt, hier staat laat ons een hoogtepunt. Het laar hoogtepunten. Ek gaan nou daar trek, want as het nou die punte raak getrek, maar ook, as ek nou daar trek, want as die punt, dat hierdie openingsprys, en as het die hoogtepunt, dit is een beter lijn, as die ander lijn. Nee, daar het hy opgemaak, het hy mooi opgemaak, uitgegaan, opgegaan, as jy nou die lijn daar trek, had hy boekendom opgemaak, en basis afgekom om te toets, opgegaan, daar trek, elke keer het maak hy boek in die lijn op, dis wat hy was die nasie lijn, boek in die lijn, boek in die lijn, boek in die lijn. En dit maak hy, laat die wielietje mooi draai. Kom ons gaan kyk met die Fibonacci, waar is die vlakke? Ons kan maar die vlak gebruik, as jylle wil, daar vlak. En hier die vlak, ons wil graag sien te gaan, en we sien ons dadelijk hier so, dat negatief is, is die hoogtepunt, met laar hoogtepunte. Ons het een laagtepunt, ons het een hoër laagtepunt. Dan is het mooie consolidatie, maar nou ja, as hy nou oopmaak waar hy vandaag gesluit het, by die vlak, en hy om weer toets in die hoek. Die vlak, sien hulle daai? Die vlak. Maar gaan hy opmaak, sy maar hy opmaak, kan hy opgaan en die vlakke gaan toets, maar die kans dat hy gaan afkom is baie beter. Kom ons kyk as ons die lijn van onder aftrek. Dan er nog plek om af te kom tot die so. Tot op die, hy kan nog makkelijk afkom tot die by die vlak worden. Nou baie makkelijk afkom tot op hierdie vlak, maar hy is baie ver boek in die beweging gemiddel is, hy is baie sywaars op die oomblik, maar soos baie ander aandeel is, hy is baie sywaars uit die hoekkant, hoekkant en onderkant, maar vir die kort termijn, gaan hy maar hier, as hy op my gesluit het, gaan hy dalk op gaan soen toe, maar hy kan dalk definitief afkom hier net, en hy is baie ver teruggetrek van hierdie vlak af, nee, het gedink daar, hier is een goeie vlak, en is een vlak wat nou lang al kom, hy kom van hier af, ek het nou lang al die gesikkel om hier te kom. Nou, kyk hoe lang het hy gesikkel om die deur te kom hy deur, gaan hy terug, te kom hy weer deur, so hy wil rarig graag met die vlakke hand af, maar hy gaan ook nie eens die vlakke hand af, maar eerst ook nie eens weer kom toets, of miskien vorige hoogtepunte, nee, miskien nie net, miskien kom hy net hier net, maar dis net raai kans wat hy, hy kan hier die vlakke, die vorige hoogtepunt is altyd ondersteuning van boaf, hierdie hoogtepunte, hierdie hoogtepunte, hy het al vorige keer op hulle geondersteun, hy het al op hulle gebounce, hy het hier op baie vlak weerstand gekry, so hierdie vlak is nie sommer net hierdie vlak, kom ons trek wat hier, nee, so hy kan makkelijk hierdie vlak omtoets, maar dit is nie die Fibonacci vlakke nie, die Fibonacci vlakke is die ware Jacob, dit is die Real McCoy. Mense, baie dankie, ek hoop rarig my manier van analise, maak vir die sin, want anders het jy nie rechtig idee wat maak jy aan, en hy gaan op en hy gaan af, wat, so wat, nee, wat moet ek weer, wat moet ek dink, gaan hy moore maak, ek wil graag weer, mens moet kyk na die ding, bredeneer, en sien waar sy vlakke, sy ondersteuningsvlakke, sy weerstandsvlakke, sy ondersteuningsvlakke, en wat maak hy, is dit in het intens, waar sy horizontale ondersteuning en weerstandsvlakke, daar het hy onder die lijn gesluit, maar as hy onder die lijn oopmaak, beteken dat hy gaan die lijn, dat hy kan hoogtepunt hee, kans is goed dat hy gaan afgaan. Dis hier ja, nou ek het lesings gedoen oor die ding, dit is somewhere op die internet, ek weet nie waar nie, moet jy uitvind. Maar ja, mense baie dankie, Michiel baie dankie vir jou getrouwe ondersteuning, is lekker, ek hoop ek maak redig vir jou dit bykie duideliker, en vir julle ander wat bygewoon het, ek hoop het maak vir julle sin, anders
kom by Etienne was hulle baie keer, die Koos was hulle paar keer, die Wiek was hulle paar keer, die Gerrit paar keer. So, ons kyk uit, ons maak vrienden, ons loop op pad saam. Baie dankie, lekker aand vir julle. Tot ziens. Dankie Gerrit, bye bye. Thanks.